Dit is woensdagavond regstreeks levendig Bybelskool. Wat een voorreg om saam met Eekerkse familie saam te reis uit Godse woord. Eekerk, die kerk wat jy nie kan mis nie, en die plek waar ons bezig is en waar Godse woord eerste met ons bezig is. En dan is ons ook met die woord bezig. En daarom hou ons Bybelskole om die skatte van die woord te ontgin. En vanavond, en as die Here wil, ons leven volgende drie woensdaande ook, gaan ons so bietjie reis, saam met die profeet Jeremia. Kom ons vra die Here se seën. Here, wil u vanavond ook die eregas wees, die Here van u woord, wat die woord uitlê, wat het vir ons verstaanbaar maak, en wat ons dit niet sal laat ontdek, in Christus naam. Amen. So, Jeremia is ons reisgenoot. Ek sê vir Peer wat agter die skerms vanaand sorg dat ons die wêreld vol is op digitale platforms, dat ek het al 'n paar Bybelskole oor Jeremia aangedurf. Maar ek moet sê, dis 'n fris boek. Kom ons doen vanaand 'n paar dinge. Een, kom ons leer 'n bietjie die man agter die boek en die naam agter die boek ken. O ja, en voordat ek vergeet, daar is notas. Ek het 'n klompie notas opgestel, so 12 bladsye se notas wat verskillende fasette van die boek van Jeremia bespreek. Peer gaan dit by die by vanaandse Bybelskool sit. Jy gaan sien daar's 'n link of 'n skakel by die Bybelskool op die comments, op die opmerkings wat mens kan maak op Facebook of op YouTube of watter kanaal jy ook al kyk. En volg net daai skakel en dan kan jy die notas aflaai. Dit is notas wat eintlik aanvullend is en eintlik ondersteunend is tot elke aand. Dan hoef ek nou nie hier met 'n poeierpunt rond te hardloop en allerlei sulke dinge te doen nie. So die notas is bedoel om eintlik rugsteun te gee aan wat ek uit Jeremia gesels. Eerste, Jeremia is die grootste boek volume gewys in die Bybel. Het jy dit geweet? In die Hebreëus, as mens na die morfologie kyk, hoe Hebreëse woorde saamgestel word ensovoorts, is Jeremia groter as die tweede grootste boek, Genesis, en die derde grootste boek, Psalms. Ek het altyd gedink in my kinderdae, Psalms is die grootste. Maar volume gewys is dit Jeremia. Jeremia met sy 52 hoofstukke is 'n reus van 'n boek. Nou, ek wil graag so 'n paar lyne saam met jou trek oor die profeet Jeremia. En ek wil nie te lank daarby stilstaan nie, want ons kan 4 weke net oor die agtergrond van die boek Jeremia gesels. Maar genoeg om te sê, en ek sluit aan by Jeremia 1 vers 1, en ons gaan vanaand eers so 'n bietjie agtergrond doen, dan gaan ons Jeremia 1 aandurf, 'n bietjie aanstap na Jeremia 13 en dan ook na Jeremia 18. So hierdie drie hoofstukke is so breed weg op ons agenda en ek sal nou verduidelik hoekom. Maar kom ons sê dit eers vir mekaar. Jeremia tree vir meer as 40 jaar op. Ek lees in Jeremia 1 vers 2. En jy kan saam met my volg in jou Bybel. Die woord van die Here het tot hom gekom en ek hoor hy was 'n seun van Gilkia. Ek het nie vers 1 gelees nie. 'n Priester uit Anatot in Benjamin. So, kom ek praat eers gou daaroor. Jeremia is die seun van 'n priester. Nou jy moet een ding weet oor priesters. Priesters is nooit geroep tot die ampt van priester nie. Wat bedoel ek? Jy is gebore as 'n priester. Jy is nie geroep om 'n priester te wees nie. Ons maak vandag baie van roeping en dis reg ook. Die roeping van leraars is lief daarvoor om te sê hulle het 'n roeping. Alle gelowiges, maar in die Bybel lyk dit vir my word profete geroep, rigters geroep en disippels deur Jesus geroep. Maar priesters word gebore as priesters. Daar was in die tyd van Jesus en ek dink ook deur die Ou Testament 24 priesterlike families en ek hoor dat Jeremia is die seun van Gilkia, 'n priester uit die dorp Anatot. Nou Anatot was so 5 km weg van Jerusalem. En dit was nie noodwendig 'n goeie dorp vir priesters nie,
Want ons weet, David het een priester soen toe onder huisarrest uitgeban. En daar was so bietjie van 'n twyfelagtigheid oor priesters uit Anatot. Maar Jeremia kies om nie as 'n priester op te tree nie. O, die priesters was die eervolste mense in Israel. Joodse tekste in die tyd van die Nuwe Testament het gesê, wat is die belangrikste mense? Dit was die hoëpriester, dan priesters. En daarna eers gewone Israeliete. Hulle was nader aan die Here. Priesters het 'n totaal ander werk gehad as profete. Priesters het by die kultus gewerk. Priesters het kos gekry terwyl hulle diens gedoen het uit die kultus. Hulle kon deel in die offers wat daar gebring is, veral die leviete wat voltyds daar gewerk het. Priesters was die heeltyd besig met uiterlike reinheid en onreinheid. Wanneer, onthou jy wanneer Jesus byvoorbeeld daai melaatse genees in Markus 1, sê hy, gaan wys jou vir die priesters, hulle moet dan nou eers sê of jy rein is. So priesters was die heeltyd besig met reinheid en onreinheid, uiterlike reinheid en onreinheid, uiterlike offers. Hulle moes seker maak die diere is uiterlik rein, mense is uiterlik rein, die offeraltaar is uiterlik rein, die regte rituele en prosedures word toegepas. Priesters was instandhouers van die kultus en van die offerdiens en van die reinheid. Profete daarteenoor was nie deel van die kultus nie, bedoelende deel van die tempel en die tempelprosedures nie. Die feit dat Jeremia kennelik nie 'n priester werk doen nie, is baie opvallend. Maar priesters was in die sentrum van die godsdienstige establishment en profete was op die rand. Hulle was krities teenoor die godsdienstige establishment. Meeste van hulle, miskien Haggai, die enigste ou, wat nie was nie. Maar ons sal nog sien, val volgende week, by Jeremia se bekende tempelrede in Jeremia 7, dat hy baie geskok was in die tempel en wat daar aangaan. So, Jeremia, soos priesters, soos profete bedoel ek, het vir hulle self moes sorg, het nie 'n vaste inkomste uit hulle werk gehad nie, was op die rand, was individue, is deur God geroep, die ware profete. In Jeremia 23 is Jeremia diep besorg oor al die vals profete in Israel. Daar's meer vals profete reg deur die Ou Testament as waar is, maar dis 'n ander gesprek vir 'n ander aand. En ek lees verder, die woord van die Here het tot hom gekom, Jeremia 1 vers 2, In die tyd van koning Josia, die seun van Amon, dit was in die 13de regeringsjaar van koning Josia. Nou kan ons dit presies dateer, die jaar 626 voor Christus. En die oomblik, as jy so bietjie van Israëlse geskiedenis ken, was daar pas 57 skrikwekkende jare agter hulle. Sondag by Ekerk het ek stilgestaan by die oggend, by die onder andere die verhaal van Manasse. Dit was Josia se oupa. Vir 55 jaar het hy vir amper die grootste deel daarvan in elk geval godloos en goddeloos gelewe, soos geen ander koning nie. Tot in die tempel van die Here, tot in die heiligdom, Ashera, pale opgesit vir die godin Ashera en Baal aanbid en tempelprostitusie toegelaat. Kan jy glo? Dit lees ons in Jeremia 7 ook. Tempelprostitusie. Verskriklike goed. Manasse het 'n bekering gehad aan die einde van sy lewe. Hy is opgevolg deur Amon vir 2 jaar, toe is hy vermoor en toe word Josia die nuwe koning. Baie godvreesende man. Jeremia tree op in sy tyd en dan lees ons die woord van die Here het daarna. Josia word vermoor. Net gou 'n kantlyn opmerking. Jeremia tree op tydens 3 groot wêreldryke. Die Assiriërs, die Egiptenare en die Babiloniërs, die 3 supermagte. Dit is soos China en Amerika en Rusland, die superpowers, sou die wêreld sê. Jeremia beleef al 3 hierdie wêreldmagte. Die Assiriërs word verslaan in die jaar 626, wanneer Babylon ingeneem word en dan in 605 verslaan die Babiloniërs, die Egiptenare, daar by Karkemis.
deur Nebukadneser verslaan hulle en dan regeer die Babyloniërs. En Jeremia beleef dan verskillende konings. En ek sal later meer oor hulle praat. Josia sterf juist in 'n skermutseling met die Egiptenare, daar in by die by Megiddo, as die Egiptenare daar deur die dal trek, deur die laagte, en dan word hy doodgemaak, hierdie jong koning, wat 'n groot hervormer is. Sal volgende keer 'n bietjie daarby stilstaan. Josia is een van die godvreesende konings. Hy word opgevolg deur Joas, 3 maande, regeer hy 609, hulle verwyder hom, die Egiptenare, hy word opgevolg deur Joiakim, en ek lees ook dat Jeremia optree, 1 vers 3, tydens die regering van koning Joiakim, hiervan 609 tot 598 voor Christus, so ongeveer 11 jaar, 'n super slegte koning, goddeloos. En ons gaan nog sien in die aande, dat Jeremia van sy skerpste profesieë en van sy grootste moeilikheid wat daarmee saamloop, onder Joiakim kry. Hy word hier rondom 598 vervang, Joiakim, wat 'n paar maande regeer, jaar of wat, afgegooi, en dan die laaste koning van Israel ooit, Sedekia, wat ook vir 11 jaar regeer. En in sy tyd gebeur die meest traumatiese ding ooit in Israel, Jerusalem word ingeneem en verwoes, die jaar 586 voor Christus. So, Jeremia beleef die supermoonthede, die Assyriërs, die Babyloniërs, die Egiptenare, hy beleef die laaste 5 konings van Juda, en hy beleef die skrikwekkende val van die stad Jerusalem. Jeremia is in die stad, as die Babyloniërs inval. Meer as 40 jaar profeteer Jeremia. Hy bly nog na die tyd aan in Jerusalem. Die Babyloniërs wil hom as 'n held terugvat Babel toe, want hulle het gehoor, hy uiteindelik begin profeteer aan Israel, gee oor, die Babyloniërs gaan vir julle klobber, maar hy weier, hy bly aan, hy beleef hoe die goewerneur Gedalia vermoor word, en uiteindelik word hy deur sy eie mense wat vlug na die buiteland toe, daar in Jeremia 42 en soaan. Hulle vlug Egypte toe, hulle immigreer, hulle wil weet, hulle wil nie meer in Israel bly nie. En vat hulle Jeremia saam, as gevangene eintlik, teen sy wil. Daar profeteer hy vir oulaas teen die nasies, en daar sterf hy. Daar selfs vroeë tradisies, dat Jeremia deur sy eie mede-Israeliete vermoor is, selfs in 2 gesaag is. Maar feit bly, 40 jaar harde pad. So, Jeremia, beide 'n profeet en 'n priester, tree nie as priester op in die kultus nie, word deur God geroep as profeet. En vir 40 plus jaar profeteer hy. Die laaste 5 konings, ek het so vannacht na hulle verwys, Josia, Joas, Joiakim, Joiachin en Sedekia. Jerusalem val, 586, en daarna profeteer hy nog vir 'n paar jaar, eindig as 'n gevangene. Harde pad, harde pad. Geen grap om 'n profeet van God te wees nie. Nou, kom ons begin by ons eerste teks en ons sluit aan, kortliks, kursories, by Jeremia se roeping. 'N profeet soos Moses. 'N profeet soos Moses. Jeremia, in sy roeping hier in Jeremia 1, hoor ons ondertone van Moses. Ek sal nou vir jou wys. Op sy beurt vat Paulus weer Jeremia se roepingsverhaal hier in Jeremia 1 in Galasiërs en skoei sy eie apostelskap, sy eie roeping as apostel op Jeremia se profeet wees. Dis mooi, né? Moses, Jeremia en Paulus. Maar ek hoor dat in vers 4, Jeremia 1 vers 4, die woord van die Here het tot my gekom, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Voordat jy gebore is, het ek jou aan my gewy en jou as profeet vir die nasies aangestel. Letterlik in die Hebreeus gegee, het ek jou as 'n profeet gegee, die woord Nathan, ek het jou gegee as 'n profeet. En dan onmiddellik Jeremia se reaksie. Ag Here my God, het ek geantwoord, vers 6. Ek kan nie praat nie. Ek is nog te jonk. Onmiddellik
hoor ons Moses in Exodus 4, wat eindelijk die teenoorgestelde verskoning het. Ek is te oud, en hy het 'n spraakgebrek, Moses, onthou jy? Hy kon nie praat ook behoorlik nie. So, terwyl Moses sy ouderdom te oud, kom Jeremia met sy ouderdom te jonk. Toe sê die Here vir hom, vers 7, jy moet nie sê, jy is te jonk nie, jy moet gaan, na wie toe ek jou stuur, en alles wat ek jou beveel om te sê, moet jy sê, moenie vir hulle bang wees nie. Ek is by jou, ek sal jou red. Hier kry Jeremia sy roeping, sy aanstelling. Dit kom by wyse van die woord van die Here. Alle profete in die Ou Testament het altyd, werk dit altyd so van die woord wat hulle hoor en wat hulle spreek. Van oor tot mond tot oor, so loop 'n profeet se pad. Hy hoor die Here se woord of sy, Hulda, die vroue profetesse in Deborah, hulle hoor, hulle praat die Here se woord en die luisteraars hoor weer. So profete is hoorders, praters. Vandag se soort wêreld waarin ons lewe, jy en ek is kykers met ons oë. Ons oë is eintlik ons bron van informasie via die skerms wat ons het, ons selfone en al die dinge word eintlik ons bronne. Maar in die Ou Testament kom die woord van die Here altyd tot die ore en maar meer as dit, te hoor ek, Jeremia kry ook 'n opdrag. Eers voordat hy opdrag kry en begin sien, is dit die Here wat dan dit vir hom gesê het, vers 8. En dan steek die Here sy hand uit, hy raak sy mond aan, en hy sê, ek het my woorde nou in jou mond gelê. Alle profete se monde kort 'n suiwering. Onthou jy Jesaja 6? Die eerste ding wanneer hy die magtige verskyning van die Here beleef, is dat hy uitroep, elke woord op my lippe is onrein. Dan vat een van die serafskole van die altaar van God, raak sy lippe aan en reinig dit. Die woorde van die profete kry as te ware nuwe krag, wanneer God hulle lippe aanraak. God se woord is ook lewendig in die ware profete. En altyd so mooi, Jesaja, en Paulus haal hom op 'n manier ook aan, waar Jesaja sê, kyk net hoe, hoor net hoe mooi klink die voetstappe van hulle wat die woord van die Here bring. Want noord van daai voetstappe is daar 'n mond waar die taal van die Here praat. En tot vandag toe, waar die profetiese woorde van God weer klink. En profesie is waarachtig nie toekomsvoorspelling nie. Profesie is om te doen wat die Here vir Jeremia sê. Die Here sê vir Jeremia, jy gaan nie nou vir mense toekoms voorspel nie, jy gaan die volgende doen. Ek stel jou aan, vers 10, want dis wat 'n profeet doen, oor nasies en koninkryke, om af te breek en uit te roei, om te vernietig en plat te slaan, te bou en te vestig. So, Jeremia kry 'n paar funksies as profeet. Eerstens, hy is 'n afbreker en opbouer. Afbreker van wat? Van al die sondige, godlose, mensgemaakte tradisies, instellings, afgoderye. Maar ook 'n bouer. Hy skiet nie net stikkend nie, hy vervang. So Jeremia kry onmiddellik die werk as profeet. Nie om praatjies te maak nie. Ai, ek is altyd so seer in my hart as ek sien hoe mense met Bybelse profesieë werk, veral die sogenaamde eindtydkenners. Wat alt gedurig sê, hierdie teks word nou vervul en daai teks word daar vervul, asof die profete waarseers is, asof hulle toekomsvoorspellers is, asof hulle hier staan en loer hulle so 2000 jaar verder oor die horison, dan sê hulle, daar in julle tyd gaan daar 'n koronavirus wees. O, profesie is ook vir ons geldig. Ons hoor mos vanaand dat die norme geld ook vir jou en my, dat die Here ons monde moet aanraak, dat die Here ons ook roep om af te breek en op te bou, as ons kies om ook profeties op te tree. En inderdaad is dit die groot gawe van die Nuwe Testament, 1 Korintiërs 12, die gawe van profesie,
maar ons het dit gemaakt tot toekomstvoorspellerij en waarseerij, en as een profeet weet goeikies van jou en maak geheime kennis. Nee, profete maak Godse wil bekend. Breek af en bou op. Weerens, ek wil so 6 kenmerke van Jeremia's profetiese taak met jou deel. Hier in hoofdstuk 1 en dan so recht hier die boek. Eerstens so een afbreker en opbouwer. Tweedens, een pilaar en een brons muur. Hoor nou, ek lees in vers 18 van hoofdstuk 1. Sê die Heere vir Jeremia, ek maak jou vandag een vestingstad, een uisterpilaar, een brons muur, zodat jy staande kan blijven tegen die hele land, tegen sy koningshuis en al sy ambtenaren, tegen sy priesters en tegen die bevolking. Hulle sal tegen jou veg, maar hulle sal jou nie oorweldig. So die Heere maak Jeremia een sterk, een bronsmuur. So hy is een afbreker en een opbouwer, hy is die Heere se muur, hy is die Heere se krag, hy is die Heere se sterk man. Derdens in hoofstuk 6 lees ek, vers 27 tot 30, dat hy een toetser word. Hy is die toetser van die kwaliteit van Israëlse bouwmateriaal. Ek lees in vers 27, die Heere sê vir Jeremia, ek stel jou aan om my volk te toets. Ek maak jou sterk, ondersoek en toets wat hulle doen. Hulle is allemaal soos hardkoppige rebelle, soos hard soos brons en uister. Hulle loop mekaar in beswadder, hulle is korrup, die blaasbalk blaas, maar die vuur kry nie die lood afgeskei nie, die smelter smelt verniet. Hulle bly weggooi silwer, dit is wat hulle genoem word, wat die Heere verwerp. So Jeremia, jy moet die suiwer goud gaan uitsoek. So eerstens, afbreker en opbouwer, tweedens, sterk muur, derdens, een toetser van die ware goud en die vals metale. Vierdens is Jeremia ook in hoofstuk 11 vers 19, een lam. Hy is nie net sterk nie, hy is swak ook, vers 19. Ek was soos een mak lam, sê Jeremia, wat weggelei word om geslag te word. So die Heere sê Jeremia, jy is sterk, jy is een muur, jy is een uister, jy is een toetser. Maar jy gaan ook geslag word, mense het hulle lemme in vir jou. Ek lees ook in hoofstuk 12 vers 5, hy is een hardloper, hy is een langafstand hardloper. Die Heere sê vir Jeremia in hoofstuk 12 vers 5, as voetsoldate jou moeg hardloop, hoe sal jy teen die perde kan hardloop? En as jy net in een vreedsame land veilig voel, hoe sal jy maak in die digte bos van die Jordaan? Jeremia, ek soek een langafstand profeet, ek soek iemand wat begin en klaar maak. Ek soek nie iemand wat halfpad handdoek in gooi nie. En as jy jou, as die voetsoldate jou moeg hardloop, as jy die hele tyd stikkend is en uitgebrand is en oor die muur is en vertel hoe swak jy is en jou geloof verloor, Jeremia, hoe gaan jy in die digte bosse van die Jordaan staande bly? Ek soek een marathonatleet. Ek soek iemand, 1 Korintiërs 9 se taal, wat nie soos 'n bokser is wat in die lug sla nie, wat sy oog en haar oog op die wedren se eindpunt hou, wat hardloop om te wen. En ek sien ook in hoofstuk 17 vers 6, hy se herder. Gaan nie dit nou lees nie. So Jeremia, as profeet geroep. Het jy die lyn? Kom ons vat dit gauw weer saam wat ons tot nou toe gesê het. Grootste boek in die Bybel, Jeremia. Jeremia tree 40 jaar op. Laaste 5 konings van Juda. Beleef die val van Jerusalem. Word geroep as profeet. Ons sien dat sy roeping soos die van Moses klink, dat hy die een is wat ook verskonings gebruik, soos wat Moses gebruik, maar dat die Heere dit eenvoudig net nie van hom aanvaar nie. En dat precies soos wat die Heere vir Deuteronomium 18 vers 18 vir Moses gesê het, sê die Heere nou vir Jeremia, ek het my woorde in jou mond gelê. So Jeremia is as te ware soos Moses, sterk, een bronsmuur, een toetser van Israel, een uitsorteerder van nonsens, maar ook weerloos, en ook een herder wie sy hart breek oor sy volk. Nee, Jeremia is nie een regsiener, een regrikker, een ongeskikte kamikaze fighter nie. Sy hart breek, sal ons sien. Jeremia se roeping. Maar die Heere maak dit vir Jeremia moeilik in die sin van
Hy moet ook op baie simboliese maniere preek. Soos die meeste profete, en terwyl ons blaai na hoofstuk 13, want ons gaan net vinnig na hoofstuk 13 kyk, kry Jeremia die opdrag om op simboliese manier te preek. Hy word 'n wandelende preek. Die Here doen dit gereeld met die profete van die Ou Testament. Die laaste profeet van die Noordryk, Hosea. Onthou jy Hosea 1? Hy moes met 'n vrou van losse sedes trou, 'n sekswerker, om te illustreer hoe dit tussen Israel en God gaan. Jesaja se daar in hoofstuk 20 moes vir 3 jaar kaal loop. Kan jy glo? Om iets van die naaktheid van die Israel en hulle gevegte teen die Assyriërs uit te beeld. Esegiel moes kos maak op die uitwerpsel van diere om iets te sê van Israel. En Jeremia, hier is die eerste simboliese handeling wat hy moet doen. Ek lees in Jeremia 13. So het die Here vir my gesê, gaan koop vir jou 'n linne gordel. Nou onmiddellik, die Hebreeuse woord wat hier gebruik word, linne gordel, is 'n koor, sal ek eerder wou vertaal saam met 'n klomp nuwe vertalings, as 'n onderkleed. Daar is genoeg navorsing, nuwe navorsing, dat het nie maar net 'n belt of 'n linne gordel is nie, maar die onderkleed wat priesters gedra het. Die naaste vertaling wat die NET Bybel, wat vir my die beste Engelse vertaling tans is, die New English Translation vertaal dit as letterlik run, iets soos shorts of onderkleed. Nou vir priesters in die tyd van die Bybel het letterlik 'n linne onderkleed gedra. Linne het hulle verhewe status uitgedruk en selfs die onderkleed, amper soos 'n dame se onderrok, verskoon die beeld, maar letterlik dis wat dit is. Of running shorts, dis wat Jeremia moet gaan koop. Moet dit nie laat nat word nie. Jeremia het dit gekoop en het aangesit, aangetrek teen sy lyf. Die woord van die Here het weer tot hom gekom. Vat die gordel, gaan na die Efraat toe en steek dit daar weg in 'n klipskeer. Nou hierdie teks laat teoloë se koppe duisel. Want die Efraat, as dit die Efraat rivier is, die ware Efraat, daar in Babilonië, is dit 1100 kilometer heen en weer, net om dit te gaan begrawe. Nou, ek wil nou nie in die tegniese Hebreeus ingaan nie, maar daar is ook 'n stroom baie naby Anatot, wat in Hebreeus ook bekend staan as Para, die stroom, die Para-stroom. En baie ander en baie teoloë vermoed, dit verwys eerder na die stroom of die kibbutz of die plek daar naby die naby Anatot. En in die Hebreeus is dit nie so maklik om 'n finale besluit te neem nie, om bepaalde tegniese redes waarop ek nie nou wil ingaan nie. Maar feit bly, dis of die Efraat rivier 1100 kilometer heen en terug, of 'n stroom waarna Joshua 18 vers 23 verwys, toe die stamme verdeel is, daar naby Anatot, kon hierdie plek gewees het. As dit die Efraat is in Babylon, kan jy dink hoeveel maande sou dit Jeremia gevat en net om hierdie oefening te doen, om hierdie onderkleed te gaan begrawe. En na ruk het die Here gesê, gaan nou en gaan haal dit. So dis of so 10 kilometer heen en weer, of 1100 heen en weer en weer 1100 heen en weer. Ek het toe na die Efraat gegaan, vers 7, die gordel uitgehaal in die plek waar ek hom weggesteek het, maar dit het vergaan. Toe kom die woord van die Here tot my. So sal ek die groot hoogmoed van Juda en Jerusalem laat vergaan. Hierdie slegte volk wat weier om na my woord te luister, wat hulle eie harde koppe volg, agter ander gode aanloop, sal net so nutteloos soos hierdie gordel word. Soos 'n gordel, of letterlik soos hierdie onderkleed, styf aan 'n mens se lyf vassit, so ons die Hebreëus kon lees. So het ek al die mense aan my vasgemaak. So hierdie word 'n preek vir Jeremia. Jeremia skryf hierdie neer, maar God praat nou met sy profeet. Jeremia het nie hierdie om dit vir Israel te gaan sê nie. Hierdie help my so baie, kan ek verduidelik. Ek het gewoond geword in die roeping wat die Here ook ek beleef op my lewe het,
moet ek die woord uitlê vir ander mense. Maar die Here wil eers met my praat. Hy wil eers vir my preek. Hy wil eers my hart vermurwe en deur die sif sit. Anderster is dit net 'n akademiese oefening. As ek maar net hier vanaand staan en saam met jou 'n paar tegniese goedjies oor Jeremia sê en is maar net nog 'n Bybelskool en ek maak so. Maar ek weet vandag, ek sê net nou vir Peer, die Here het nogal so 'n bietjie vir my gewikkel met hierdie Jeremia tekste. En toe ek hierdie tekste lees vanmiddag vir die hoeveelste keer, toe besef ek maar die Here wil eerste met die ontvanger, met jou en my praat voordat hy wil hê ons moet sy woord verder aangee. Dit is maklik om te sê Suid-Afrika moet verander, die wêreld moet verander. Maar voordat ek kan opbou of afbreek, voordat ek 'n toetser van metaal kan wees rondom my, voordat ek 'n herder kan wees wie se hart breek, voordat ek 'n lam ter slagting kan wees, moet ek eers dat ek verstaan dat die Here vir my wil sê hoe lief het hy sy mense. En dis nogal 'n vreemde beeld. Dat die Here sê soos 'n onderkleed wat styf teen jou liggaam sit, so naby is ons aan die Here. Vers 11. Soos 'n onderkleed stewig is om die lyf van 'n man, so het ek al die mense aan my vasgemaak. Ons is so naby, sê die Here, soos die priester se onderkleed aan sy liggaam. Nou dis 'n soort vreemde beeld. Ons gebruik nie eintlik in ons westerse kultuur sulke beelde nie. Maar in Israel was die klere van 'n priester heilig en gewyd. En dit het iets van God se liefde vir sy volk versimboliseer. En ons is so naby aan God, soos die kleed aan ons lyf. Maar hulle het gekies om nie te luister. Here, laaste 5 minute saam. Almal bekendste tekste. Miskien na Jeremia dag vers 11 en Jeremia 31 is Jeremia 18 waarskynlik die bekendste. Die pot hê nie waar nie. Ek is die klei. Jeremia word weer 'n keer opgeroep in hoofstuk 18. Hy moet na 'n pottebakker toe gaan. En as hy daar aankom, dan sien hy dat die pottebakker besig is om iets te maak. Maar dit het misluk. Jeremia 18 vers 4. Waarskynlik was daar iets fout met die tekstuur van die klei. En dan begin hy oor. En dan vra die Here vir Israel, kan in vers 6, kan ek nie met julle doen wat hierdie pottebakker met die klei gedoen het nie? Soos klei in die pottebakker se hand, so is julle in my hand. Een oomblik kondig ek aan dat ek 'n nasie sal afbreek, uitroei en vernietig, maar wanneer die nasie hom bekeer van sy boosheid waaroor ek hom wou straf, sien ek af van die straf en wat daarop volg. Vers 11. Sê nou vir die mense van Juda en die inwoners van Jerusalem, so sê die Here, ek berei vir julle 'n ramp voor, ek is besig om 'n besluit oor julle te neem. Elkeen moet hom van sy verkeerde lewe bekeer. Maak julle lewe en julle dade reg. Hierdie teks het my teologie verander. Dit het my teologie verander oor God se wil, dit het my teologie verander oor die wese van God, die voorsienigheid van God. En ek kon nooit die kolletjies konnekteer nie. Totdat deur die Here se genade hierdie teks net eendag so voor my laat oopgaan. Jeremia leer iets oor wie God is. Hy sê God is soewerein, hy is almagtig. Hoe sê ons altyd God kan doen wat hy wil? En Jesus sê dit ook, Matteus 18. Maar nooit sê die Bybel God doen wat hy wil nie. Hy kan, maar hy doen dit nie. God se soewereiniteit, sy soewereine vryheid word deur homself, deur sy wese aan bande gelê. Ek weet nie of jy onthou nie en dalk kan jy weer gaan kyk. Ons het laas jaar so Bybelskool gehou oor kan God 'n plan maak wat hy self nie kan verander nie. Dit ons ook by hierdie teks al gestaan. Is God 'n gevangene van sy eie planne? Ek dink is 'n lewensbelangrike vraag. Is God die gevangene van sy planne? Onthou jy, toe het ons mos in Genesis 2 gesien en in Genesis 3 en in Genesis 4 gesien. God is nie. Hy besluit in Genesis 2 die mens wat van daai boom eet sal sterf en in Genesis 3 spaar hy hulle. Hy sê in Genesis 6 dat hy die wêreld gaan vernietig.
maar dan sien hy vir Noag en dan spaar hy. So God se soevereiniteit word bepaal deur sy wese as die God van liefde. Ook hier in Jeremia 18. Ek is nog besig om 'n plan oor julle te maak. My planne is nie alles afgehandel nie. Ja, God het ewige planne, ek weet, ek ken Efesiërs 1 vers 3 tot 14. Maar God is nog besig, Jeremia, en sê vir Israel, ek kyk na hoe mense reageer. Ek neem mense se bekering en berou in ag. Hulle moet tot bekering kom, anders gaan ek 'n slegte plan hê. Ek sien raak as 'n hart gebroken is. Ek gee ag daarop as Dawid op Psalm 51 uitroep, was my, laat ek witter kan wees as sneeu. Ek sien in Lukas 18 vers 9, as die tollenaar voor my staan en sê, o God, wees my sondaar genadig. Ek is die hoorder van gebed, toe Manasse na my toe geroep het in 2 Kronieke, wat ons gelees het Sondag 33, het ek sy gebed verhoor en hom vergewe. So, God gebruik Jeremia se profesieë op aangrypende maniere. Wat het ons alles vanaand geleer? Ek wens ek kon nog dieper en meer in Jeremia inval. Geleer, grootste boek in die Bybel, 'n man wat oor die 40 jaar profeteer, saam met die laaste 5 konings van Juda, en nog die val van Jerusalem beleef. Jeremia wat as profeet en deur God aangestel is, God wat sy mond reinig. Ons sien wat is die funksies van 'n profeet, nie toekomsvoorspelling nie. Die profesie gaan deur hom, die profeet is aanspreeklik. As God se woord na jou toe kom, dan word jy 'n toetser van die metaal waaruit mense gemaak is. Jy soek egtheid en onegtheid. Jy word 'n muur, jy wat staan, wat nie bang is om te sê wat jy moet sê nie. Maar jy is ook 'n herder en 'n lam. Jy sag en sterk, swak en van yster, breekbaar en onbreekbaar tegelijk, dis Jeremia. En om dit alles te kroon, word hy 'n lewende, wandelende preek. En ek het 2 simboliese voorbeelde uitgehaal. Die feit dat hy die linnegordel of die linnekleed moes gaan begrawe, wat om dalk 'n 2 jaar oefening kon vat, as hy na die Efraat in Babel gestap het. Net om 1 punt te maak. God sê sy volk is so naby en om Jeremia moes die gevoel kry hoe lief God mens het, sodat hy nie die woede wat hy self beleef oor hulle sonde op hulle loslaat. Want baie Christene wat ek ken, word so kwaad vir alles wat verkeerd is, dat hulle woedend raak, dat hulle liefdeloos raak, dat hulle hard raak, dat hulle sondaars wil raak, reg sien en uitslaan en doodmaak, dat hulle net God se oordeel verkondig. En daarom wil God eers sê dat Jeremia sy hart ken. Ook in Jeremia 18. Die Here gaan sy volk straf as hulle nie bekeer nie. Maar God is soos die pottebakker wat aanhou en aanhou. En vir Israel sê, asseblief, daarom sluit ek af, is Jeremia die groot bekeringsprofeet van die Ou Testament. Meer as al die profete roep hy mense op, oor en oor en aanhoudend, bekeer julle, bekeer julle. Jeremia moet die hartklop van God hê, en jy en ek ook. Mag hierdie profeet diep in ons harte ingrawe, mag ons die hart van God beleef, mag hy ook ons lippe aanraak, mag ons harte ook vol van die liefde, maar ook die ontsteltenis van God wees oor sy wêreld. Kom ons bid. Dankie Here, dat ons vanaand saam met Jeremia kan begin reis. Dankie dat u hierdie man geroep het, hierdie groot profeet. Here, hy het harde pad geloop, wanneer ek ook harde pad moet loop, leer my waar dit ook al is in die wêreld, om dit vir u te doen. Raak ook my lippe op niet aan en my hart, in Jesus naam. Amen. Volgende woensdag aand, as die Heer wil, gaan ons verder. O ja, vrydagoggend sit weer Bybelskool, ek reis op weer saam met jou 9:00 uit die Lukas Evangelie, en eerskomende Sondag 9:00 is dit weer Kerk se normale diens. Baie dankie dat jy saam gereis het, vrede vir jou.